Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 85 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. And we are busy with the Heilige Quran by Imam M.A. Baker. May Allah subhanahu wa ta'ala reward him abundantly. Ameen. Please get your free copy from the IDM 031 304 6883, IPCI 30600 2607, MJC 02168444606, or Muhammad's Hardware 01237461002, and my copy, I got it from Jones Yunus Musadada. May Allah subhanahu wa ta'ala reward all of them abundantly. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir Rahmanir Rahim. In die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Hoofstuk 4, die Vroue, Surah 4 An-Nisa, episode 85, afdeling 7 van hoofstuk 4, reiniging van die siel. O julle wat glo, tree nie tot die gebed toe in 'n benewelde toestand nie, totdat julle weet wat julle sê, en ook nie nadat julle geslagsgemeenskap gehad het nie, totdat julle gebad het nie. En as julle siek of op reis is, of julle kom van die toilet, of julle het 'n vrou aangeraak en kon geen water vind nie, neem dan suiwer grond en vee oor julle gesigte en hande daarmee. Voorwaar, Allah is inskikkelik vergewensgesind. Dit is tayammum, want water is nie. Sien julle nie vir hulle aan wie 'n deel van die boek gegee is nie? Hulle koop dwaling aan en wens dat julle ook van die regte weg moet afdwaal. En hulle weet goed wie julle vyande is. En Allah is toereikend as vriend en voldoende as helper. Sommige van hulle wat Jode is, ruk woorde uit verband uit en sê, ons het gehoor, maar gehoorsaam nie. En ra'ina, terwyl hulle woorde met die tong verdraai en die godsdienst belaster, en met hulle maar gesê, ons hoor en ons gehoorsaam, en luister en unzurna, dan sou dit vir hulle beter en meer welgevallig gewees het. Maar Allah het hulle weens hulle ongeloof vervloek, sodat hulle maar weinig sal glo. O julle aan wie die boek geskenk is, glo in dit wat ons geopenbaar het, en wat trouens bevestig wat julle reeds besit, voordat ons julle leiers vernietig, of hulle op hulle roeie neerwerp, of hulle vervloek, soos ons die sabbatskenders vervloek het, en die gebooie van Allah sal volbring word. Waarlik, Allah vergewe niemand wat iets of niemand aan hom gelyk stel nie, maar hy sal alle ander dinge vergewe van wie hy wil. En wie ook al iemand met Allah vereenselwig, het waarlik 'n groot sonde gepleeg. Dit is tawhid, dat daar is net een God. There is only one God, right? Tawhid, la ilaha illallah. Het julle nie al mense gesien wat reinheid aan hulself toeskryf nie? Nee, Allah reinig wie hy wil, en nie die geringste onreg sal hulle daarna aangedoen word nie. Kyk net hoe het hulle leuns teen Allah versin, voorwaar, dit is 'n groot sonde. 86, chapter number 4. Join me in the next episode, which is episode number 86. Alhamdulillah.